Okay, eerste is supportive. Okay. Het jy gepoep? Okay, cool. Ek dink al was daar. Ek dink dit was nice. Het jy gepoep? Dis ook goed. Okay. Dan wat is disappointed? Ja. Okay. Het jy gepoep? Is dit hoe jy lyk as jy disappointed is? Wag, ek probeer. Het jy gepoep? Ek dink regtig gepoep het dan gaan jy weer disappointed wees. Okay. Ek dink ek doen goed, okay? Ja weer. Het jy gepoep? Nee, daai is nie disappointed nie. Daai is meer kwaad. Mm -mm. Gaan weer? Wat is dit, disappointed? Ja, Het jy gepoep? Dis beter, okay? En dan Kwaad. okay. Wat is op my? Dit lyk as ek wit is hier. Okay. Kwaad. Het jy gepoep? Daar is goed. Daar was goed. Kom, Ek drama vir 'n rede gedoen. Okay. Kom ons moet dit in Engels ook doen. Okay. Ja, hoe doen mense as jy kwaad is? Vou jou arms. Het jy gepoep? Nice. Daai is nice en okay. Ekskuus man. Dit stink. Nou, laaste een is flirty. Ek meen nie. Okay. Hoe flirt 'n mens? Ek meen, En met jou. Okay. Het jy ge... Moenie. Wag, hulle gaan so. Het jy gepoep? Ek dink is goed genoeg vir my kant. Okay. Is dit die hele geflirt het? Ek het nou nie haar om te krul nie, maar Dis so cringe, Monique. het jy gepoep? Gooi dit vir Pieter. Het jy gepoep? Nee.